Baie welkom by die begin van 'n nuwe reeks. Dit is altyd opwindend om 'n nuwe boek te lees en ons is besig in die daaglikse brood om nou te lees uit die briewe van Johannes. Dis die boeke net voordat Openbaring daar is. Daar's net 3. Eerste een het 4 hoofstukke of 5 hoofstukke en die ander 2 sulke kort stukkies. Nou die tema vir hierdie reeks is die 4 stormankerpenne. En hier is hulle, wat so lyk. Vir jou geloofs, of om jou geloofstent te anker. So ek weet nie of jy al op die strand was nie, maar as jy nie 'n ouetjie het wat indraai in die sand en dan trek die wind hom uit, en net hy so indraai, dan kan niks hom uittrek nie. En dit is die boodskap van hierdie boek. Hy wil vir jou 4 stormankerpenne gee, om jou geloofstent te anker. Nou baie keer as ons rondkyk vandag goed met kerke gaan en ons huil eintlik oor die baie Afrikaans sprekende mense en ook Engelse mense wat in ander tale wat nie hier is in die groot tent van die Here nie, dan dink ons is 'n siekte van ons tyd. En ek gaan net vir julle lees om verduidelik wat het gebeur in die tyd van Johannes. Dit was omtrent 57 jaar na Christus dood was. Was dit erger as nou gewees? So en in die gemeente was daar klomp moeilikheid. Ek gaan dit ook net vir julle verduidelik. En dan gee Johannes in hierdie briewe 4 ankerpenne waarmee jy as hierdie stormwinde waai van, jy weet, ongeloof en die wêreld wat goed sê en twyfel in God en 'n liefde vir die wêreld wat jou tentjie wil optel, want Jesus het gesê in Johannes 1:14, ek gaan weer my tent by jou opslaan. En eintlik ons almal bly in die tent saam met God, maar elke van ons het 'n tentjie by God waar jy jou stilte tyd hou, is dit nie so nie. Presies die woorde wat Jahwe gesê het in Exodus 25 toe hy vir Moses gesê het, ek gaan weer my tentwoning by julle maak, het Jesus hier kom sê. En nou kom hy en hy sê, as daai tent wil wegwaai, moet jy vir hom vasmaak. Want as hy eers weg is, jy kan hom weer terugkry. So in die eerste plek wil dit jou help om jou eie tentjie vas te slaan. In die tweede plek, hoe om ander mense te help om hulle tentjie vas te slaan as die wind hom wil wegwaai. Okay. So die 4 tentpenne waarmee ons kan gesels is eintlik soos goddelike geskenke wat hy vir ons gee. Is in die eerste plek ewige lewe. In die tweede plek is dit goddelike lig. En die derde pennetjie is agape liefde. En die 4de een is die gees van die waarheid. Nou as jy net daai voorvoegsels weglaat, dan is dit lewe, lig en liefde, dis 3 L'e en waarheid. Net om dit maklik te onthou. Maar dit is nie net lewe, lig en liefde en waarheid nie. Dis God sy ewige lewe. Dis God se lig, sy ewige lig. Dis God se agape liefde en is God se gees van waarheid. Dis wat die penne is. En dis hier waar ons nou vandag mekaar gaan ontmoet. En vandag gaan ons na die eerste een kyk. Ons gaan vir die volgende 4 sondae na elkeen van hulle kyk en ons gaan na die ewige lewe kyk. Maar voor ek dit vir julle gaan verduidelik en hoe ek dit vir julle gaan doen, want ons sal vandag 'n bietjie breinchirurgie moet doen. Want ek het die idee dat ons verstaan nie lekker wat dit eintlik beteken nie. En die rede daarvoor is dat ons nie God se taal ken nie. Ons ken net daai ding van dis lewe. Ons verstaan nie wat ewige lewe beteken nie. En ek dink ons verstaan dit verkeerd. Dieselfde met lig, dieselfde met liefde, dieselfde met waarheid. So maak jou reg, ons 'n bietjie breinchirurgie op jou doen vandag. Maar voor ons dit gaan doen, wil ek net eers vir jou 2 goed met jou deel, want dis die begin van die boek. En die eerste een is ek wil vir jou die mooiste verse lees wat in hierdie brief voorkom. Jy kan nie glo nie, ons ken ons nou baie Bybelverse, maar meeste van hulle staan nie. Meeste van ons liedere kom eintlik uit die boek uit as dit oor liefde gaan, uit hierdie briewe. En dan gaan ek daarna vir jou die agtergrondskets waarteen hy het geskryf het. Jy kan nie eintlik in hierdie ou boek, hierdie geskrif is 2000 jaar oud, meer, 2026 jaar oud. So jy kan nie hom verstaan as jy nie die agtergrond het nie. Om dit net gou vir julle gee. En dan gaan spring ek in hierdie breinchirurgie. Okay. So hou maar nog vas terwyl jy jou brein het, want ek wil vir jou gou hierdie verse lees. Kyk, van die mooiste verse, byvoorbeeld oor liefde en geregtigheid en waarheid kom daar uit. So oor liefde is dit waar daar staan God is liefde. Dit staan hier. Staan eintlik in die 4de hoofstuk staan meeste van die goed. En onthou ons laasweek 'n lied gesing, God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen en kom hier vandaan.
En dan die vers, die liefde dryf die vrees uit, wat ons baie in Openbaring gebruik het, kom met 1 Johannes 4, ek dink vers 18. En dan die hele idee wat God sê en wat ons ken, ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het, kom uit daai selfe hoofstuk uit. En die woorde wat ons baie keer sing, Ubi caritas et amor, Ubi caritas Deus ibi est, is wat sê, niemand het God nog ooit gesien nie. Maar daar wat daar liefde en deernis is, daar word God sigbaar, kom hier uit. En dan ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God af. Ek wil eintlik hê met hierdie brief sommer elke keer lees, hy's kort, en dan laat jy hierdie woorde oor jou spoel, soos Hooglied, laasweek oor jou gespoel het, en ek kan net sien, die braadspaak wat dit aan jou gebring het laasweek, so hierdie mag dit ook doen. En die liedjie wat ons ook laasweek gesing het, ons gaan dit nou sing as ons oor die liefde preek volgende week. Love the Lord your God with all your heart, kom alles hier uit, okay. En dan, toe ek 'n kind was, met die kerk so gegaan, ons het eers die fotum gelees, dan het ons een liedjie gesing, dan het ons opgestaan en gaan sit, en dan het hulle die wet gelees. 10 gebooie uit Exodus 20. En dan het jy mens nou daar gesit, en dan voel jy, wow, jy weet, ek het nog geen van die gebooie kom ek na nie, en dan het die dominee gelees. Uit 1 Johannes 1 vers 9. God is getrou en regverdig. As ons ons sondes bely, vergewe hy ons en reinig ons van alle ongeregtigheid. Wat ons ook heeltemal verkeerd verstaan het. Okay, so as dit ook regstel as by die waarheid kom. Maar dit kom ook hier uit. Okay, en dan die ander vers wat so mooi is, as jy geloofsekerheid wil hê om te weet, is dit so as ek geloof, as ek Jesus glo dat ek gered is en ek het die ewige lewe, dan sê hierdie vers, anders as Johannes 3 vers 16, sê Johannes, ek skryf hierdie brief aan julle, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. Wie het hom, en wanneer het jy hom? Julle wat in die Seun van God glo, julle die ewige lewe. So, daai versies wat ons so aanhang, dis waar hulle uitkom uit hierdie ongelooflike mooi boek uit. Maar hierdie boek het ontstaan, of hierdie briewe het ontstaan in 'n donker tyd. Hy is geskryf 90 jaar na Christus gebore is, so Jesus is oorlede toe hy 33 was, so dit is 57 jaar nadat Jesus weg was. Dit beteken dames 'n totale nuwe geslag gelowiges, wat nou nie vir Jesus of eintlik van die disippels geken het nie. En ek moet nou probeer uitwerk hoeveelste geslag is ons na Jesus, maar ek kry dit nie lekker reg nie, want as omtrent in 100 jaar 2 geslagte is, nie min of meer so nie. So iemand kan die som maak en vir my stuur, en steeds is hierdie goed waar van ons, want wat het daar gebeur? Klomp van die mense wat Christene was, en van hulle kinders het gesê, ons glo nie meer dat Jesus Christus die Seun van God is nie, en dat hy God is nie. Ons glo dit net eenvoudig. Dit is 'n groot probleem gewees. Jy het nou nog klomp kerke wat dit actually glo, die apostels glo dit nie, die Jehovah's glo dit nie, Christelike kerke, sogenaamde Christelike kerke. En dis hoekom in die belydenis van Nicea opgestel het. So daar was mense wat in die kerk was, sê ons aanbid God, maar Jesus is nie God nie. Baie mense naby aan my sê hulle glo in 'n godheid, dat hy iets het geskape, maar hy's nie 'n persoon soos Jesus of die Heilige Gees of die Vader nie. Staan jy? Hy's van julle wat ook hier sit. So hulle was in die kerk gewees, en dan was daar 'n reuse bekleierery daaroor gewees. So in sy derde, of Johannes in sy brief waarsku mense in die derde briefie teen een van die dominees. Hy sê vir Diotrefes, hy noem hom by die naam, vir hom moet julle versigtig wees. Net so, hy sê dit in sy brief. Hy sê maar vir Demetrius, julle kan glo wat hy sê. Ek bedoel, dit is erg gewees, daar was onmin in die kerk gewees, is nooit goed vir enige kerk nie. En dan die ander ding wat gebeur het, is mense die kerk begin verlaat, en hierdie kerkie was in Efese gewees. Dis waar Johannes saam met Maria gaan bly, die moeder van Jesus, en hulle besittings het vir hulle belangrik geword, voorspoed het belangrik geword, geld het die ultimate doel geword, en hulle eie koninkrykie gevestig, en hulle die wêreld lief gekry. Klink dit bekend? Klink bekend vir my. Ek bedoel, dis hoekom ons sal nou in die nuwe jaar bietjie begin gesels. Hoe gesels ons met mense wat jy ken, wat so ver van God af leef? Dis God se kinders. Dis is jou broer en suster wat nooit meer by jou pa en jou ma uitkom, en jy weet hoe voel hulle, en daai voel jy in jou hart. Maar dis dieselfde ding wat hier gebeur. En nou sê hy, as hierdie goed met jou gebeur, dan moet jy hierdie 4 tentpenne gaan vat en dit herinslaan in jou tent. En dis wat ek hierdie 4 weke wil doen. Maar ek wil dit op 'n manier doen dat jy anders daarna kyk.
Want ek dink die genre en groot woorde van die kerk spoel altyd oor ons, en dominees noem sommige groot woorde, jy's vry, en jy's regverdig verklaar, en jy's heilig. Ja, dit klink so mooi, en dan sing ons dit, en as ek vir ou vra, wat beteken dat jy heilig is? Jy weet nie, ons praat later daaroor, of dat jy vry is, of regverdig verklaar is. Dis woorde wat in die Bybel voorkom, so hierdie 4 waarhede, hierdie 10 penne, en dis wat uit die Bybel uitkom, wat Johannes geskryf het, wil ek herinslaan, en vandag begin ons dan by die ewige lewe. Okay, is julle met my? Belangrik. So die preek wil vandag net 2 vrae beantwoord. Wat is die ewige lewe? Wat ons so maklik oor praat, ek het die ewige lewe. Wat sê die geskenk? En wanneer begin die ewige lewe? Okay. Nou tradisioneel, en so het ek geleer van dat ek klein is die ewige lewe is 'n lewe wat jy in die hemel saam met God ewig gaan lewe. En dit begin die dag as jy dood is. Ek wil nie dat julle hande opsteek nie, maar ek dink dis minder vir ons almal ons die ewige lewe verstaan, is dit nie so nie. En daar's goeie redes wat ons net nou sal gaan kyk, dit staan in die Bybel. Hierdie is die helfte van die waarheid. En omdat die helfte van die waarheid is dit nie die waarheid nie. So swipe daai idee uit jou kop uit. Okay, ek gaan nou ander idees ingooi in jou kop in vandag. En jy moet gaan dink daaroor. Ek sit hierdie preke op YouTube, dat jy weer daarna kan kyk, en hierdie goed moet jy weer gaan kyk. Een preek, nie genoeg hê. Jy moet dit so kan ken, totdat jy van 'n ander ou kan vertel wat ek vandag vir jou vertel het. En jy sal moet die taal van God met hulle kan gesels, of jy gaan sien, hulle word so dof in hulle oë, hulle weet nie wat aangaan nie. So, skerp jouself op. Iemand het verlang en van gesê, hier goes bietjie bo my vuurmaakplek. Ek weet van ons sit hier, of waar hy God se taal. Toe sê, luister, dis tyd om jou vuurmaakplek bietjie hoër op te maak. Moenie met daai verskonings heeltyd kom nie. So vandag is daai dag. So die eerste ding wat ek wil doen in die rewrite, is ek wil vir jou die regte definisie gee van wat die ewige lewe volgens die Bybel is. Die oorspronklike geskrifte, nie Afrikaans nie. Afrikaans is nie so goeie taal wat ons dink nie. Dis ook nie die taal wat in die hemel gaan praat nie. Jy gaan 'n ander taal praat, ek sal net vir jou sê wat dit is, verbasend. Die tweede ding wat ek wil hê, jy moet weet dat die ewige lewe is 'n lewe wat jy nou lewe en nadat jy gesterf het fisies leef. So die een waarheid is reg, maar die ander waarheid wat jy moet verstaan is, hier en nou is deel van die ewige lewe. En dit maak 'n groot verskil. En dit begin die oomblik wanneer jy Christus in jou lewe aanvaar. Ons gaan net nou 'n kleintjie doop vir Noah, sy naam is nou Noah nogal. En al word hy in die damkring van die geloof groot, iewers sal hy moet sê, maar Jesus is die Here. Hy het opgestaan. En dan begin hy die ewige lewe in besit neem, verstaan julle? Die derde ding wat ek wil doen, ek wil hierdie verse wat ons verlei in Afrikaans lees, want ons 'n rede kom ons so dink, jy doen nie glad nie sleg gedoen, jy het net nie goed genoeg gedoen nie. En ek moet vandag beter doen ter wille van die waarheid, en dan gaan ek dit ook lees in God se taal, en dan sal dit so duidelik so daglik word. Want ek moet jou swaai vandag. Jy gaan nie uitgaan of glo die man praat gibberish of hy praat P-taal, ken julle P-taal? Wie ken P-taal? Ek sien iemand wat dit goed ken, want ek wil hê iemand met 'n bietjie my praat, ons sal nou daarby kom, of jy gaan sê, ek het vandag die stem van die Here duidelik gehoor in sy taal. Okay. En dan aan die einde gaan ek net weer die vraag vra, hoekom is hierdie ewige lewe as 'n pen enigstens so belangrik? Wat is dit belangrik? Want as dit een van die penne is wat jy geloof vaspen, dan moet jy weet, wat is die waarde van daai pen? Hierdie ding weet ek, as jy hom indraai, wind gaan niks aan hom maak. Ek het dit al gedoen, hy hou daai tenkie vas. Sê hulle met my? Goed, hier gaat ons. So, my definisie, wat ek uit die Bybel uit kry, is dit. Ewige lewe is 'n kwaliteit lewe. 'n tipe kwaliteit wat jy lewe, saam met God, nou reeds, en dit sal altyd aanhou. Dis soos, om dalk nou met jou vrou getroud te wees, en jy is baie happy, maar enigs in die hemel kom, dan is julle nog getroud. Maar ek weet nie of dit so is nie, want wat maak 'n man dat 3 of 4 vrouens in die hemel gehad het? En ek dink nie so belangrik nie, maar hierdie goed is so belangrik, maar ek wil dit eintlik vir jou sê. As
So jy gaan nie net eendag met jou vrou gelukkig wees nie, jy is nou al met haar gelukkig. En wat beteken hierdie ewige lewe? Dit is 'n kwaliteit van lewe waar jy God se goedheid in jou lewe ervaar, sy liefde. So as jou pa maag sê, jy's 'n gemors, ek kan nie dink jy gaan 'n sukses van jou lewe maak nie, jy ly aan disleksie of dysdeksie, wat jy laat dink jou pa dit dalk ook, en jy onderwyser sê, maar jy gaan nooit in jou lewe wiskunde kan doen nie, of wat hulle ook al sê, of Engels kan praat, God sê vir jou, in my is jy tot alles in staat. En my liefde omvou jy, jy is goed genoeg net soos jy is, maar ek wil graag jy meer heiliger wees, maar nie beter nie. Heiliger is dat jy meer in liefde moet leef. En dis die goddelike liefde. En dan die tweede ding is dat jy ook, omdat jy by God is, het jy hierdie vrede. 'n hemelse vrede wat weet, jy's met God versoen, so jy's glad nie bang vir die dood nie, en daarom nie bang vir die lewe nie. En jy weet, omdat jy met God versoen is hy altyd by jou trouwens. Sy gees bly binnekant jou. Ek bedoel, jy is die tempel van die Heilige Gees. En daai vrede wat jy kan kry, is 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan, het Paulus geskryf. En wat is nie 'n vrede wat jy hier kry, is 'n vrede dat ontplof die bomme bo jou, jy is nie bang om dood te gaan nie, en jy bly sommer 'n bietjie hier, want dit is okay, want jy het 'n taak hier, jy het vrede met jou opdragte. En dan 'n ander belangrike ding is dat jy regverdigheid in jou geestelike lewe ervaar. En genade daarmee saam, dat jy beleef, jy is maar iemand wat foute maak. God skaam hom partykeer vir jou, en jy moet hom vir hom skaam, maar snaaks genoeg, het Jesus die skuld wat dit opbring weggewas. En daar's niks wat skeiding kan maak tussen jou en God, niks nie. So dis 'n konstante belewenis van God wat sê, as daar fout is, my kind is okay, maar hoe maak ons dit reg? Nie wegjaag, verwyd nie. Dis soos Jesus gesê het, jy het 'n goeie pa, wat nie vir jou 'n slang gegee as jy vir 'n brood vra nie, maar hy sê, soveel te meer die Vader, en dit is wat jy ervaar elke dag, en daaruit leef jy elke dag, en dit maak die lewe anderste. Dit maak dat jy op die aarde al hemel beleef, en ek het laasweek oor die huwelik gepreek. As jy God se liefde kan vat en aangee, dan word die huwelik hemel op aarde. As jy sonder God leef, dan verseker ek vir jou, dit gaan nie al op aarde op 'n stadium word, want ons het almal hierdie egos en ons eie idees so goed, en dit sal vir jou werklik vernietig. Ek sal die slegste man vir Susan gewees het, as dit die ou mens is wat sy getrou. En konstant moet ek my herinner daaraan, ek moet wees wie ek is, en uit genade kan ek dit wees, en dit is 'n belewe van ewige lewe. Dis is om 'n gesonde gesin te lewe, verstaan jy? En jy leef saam met die gesonde drie-eenheid, die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Wat nie kwaad met kwaad vergeld nie. Wat nie onthou as jy droog maak nie. Daai beskrywing van die liefde in 1 Korintiërs 13, dit is God daai. Hy hou nie boek van die kwaad nie, maar hy hou van die waarheid om dit vir jou te sê. En hy sal nooit onwelvoeglik teen jou optree nie. Jy weet, al daai goed, hy herinner jou heeltyd aan jou slegte goed, en hy vertel jou wie jy kan wees. Dis wat Jesus kom doen het. Jy leef in so 'n gesin, 'n hemelse gesin. Natuurlik, as ons sê ons is liglate, moet jy dit ook uitlewe, maar dit is wat jy het. Ek bedoel, hoekom wil hy nie hê nie? Dat die God wat jou gemaak het, hy wil net goeie goed vir jou sê. Dis eintlik, weet die mense en ons ouers het God se beeld so gedistort, dat ons sukkel om eintlik daar agter te kom. Dis ewige lewe. Wanneer begin dit? Nou al. Dis 'n kwaliteit lewe wat jy sê, ek leef nou al die ewige lewe. En dis wat ek eintlik vandag vir jou wil sê. Maar kom ons lees die tekste. Eers in Grieks, eers in Afrikaans, en dan in God se taal. En die 3 belangrike tekste is Johannes 3 vers 16. Ek wil net sê die konsep van die ewige lewe kom van Johannes af. Die ander evangelies het gepraat van die koninkryk van God. Dis is gelyk aan dinge, okay. Maar kom ons gaan nou met Johannes. Maar dis eintlik wat ons altyd onthou. Johannes 3 vers 16, en dan 1 Johannes 4 vers 13, en dan ook Johannes 17 vers 3. Ek dink dis die kernvers wat oor die ewige lewe gaan. Goed. So, nou gaan jy van sê, maar wat staan in Johannes 3 vers 16? Want so lief het God die wêreld gehad, sodat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Wanneer gaan jy verlore? Wel, volgens ons verstaan as jy doodgaan. Gaan ons nou of hemel toe of jy gaan hel toe, dis wat ons nou glo. Maar ek gaan hemel toe.
Dis hoe ons hierdie vers, en dit is okay om so te dink daaroor, verstaan jy? Maar verse moet jy altyd saam met ander verse lees. Die volgende vers, so wat ook eintlik die tradisionele siening tog 'n bietjie ondersteun, maar daar's bietjie 'n vraagteken by. So nou sê Johannes in die briewe, ek skryf hierdie brief van julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, wat ek nou beskryf het. Of soos ons verstaan, ek gaan eendag lewe saam met hom. Julle wat in Jesus Christus glo, dit klink ook nog reg. Maar hy sê julle wat die ewige lewe het. Jy het dit nou. So wat is dit dan? Is dit 'n lewenspolis dat as ek dood gaan ek eendag definitief hemel toe? Dis eintlik wat ons sê. Hy beteken nou niks nie. Ek het 'n polis uitgeneem as ek nou my laaste asem uitblaas, alhoewel die dominees hulle verwissel die tydelike met die ewige. Daar's mos al sulke woorde soos 'n loodgieter skop die emmer in. Daar's al ander woorde vir doodgaan. Maar hy help nou niks nie, want ek leef nou nog. Nee, hy kom net in spel. Susan weet gelukkig van dit is nie, want dan dink ek is my lewe obviously in gevaar, verstaan jy? Dan is dit 'n lewenspolis. Of beteken dit dalk dat ek nou al die ewige lewe het? Ek het nou al die polis. Hy het al uitbetaal. Nou is daar 'n volgende vers. Ek is net met Afrikaans besig. En hierdie op die rewire siening. In Johannes 17 vers 3 doen Jesus 'n hoëpriesterlike gebed. Die hoëpriester het altyd na die offergebringe in die allerheilige of die heiligste ingegaan en gebid vir die mense. So Jesus het nou gesê hy gaan die offer bring nou bid vir sy mense. Nie wat moet gebeur en wat met hulle gebeur en hy sê daar ek bid dat hulle die ewige lewe sal hê. Hy sê ook ek bid ook dat hulle een met ons sal wees. Soos ons met mekaar een is. En ek bid ook vir die wat deur hulle woorde tot ons geloof kom. So 'n ongelooflike mooi gebed. So hy sê, die ewige lewe sê hy dan beteken dat hulle die Vader en die Seun ken. Hy sê, okay, ek eendag obviously in die hemel is geen Vader en die Seun ken. Hy sê nee, nou ken. Nou ken. En dis hierdie vers wat die dominees nie gelees het na Johannes 3 vers 16 nie. En hier is die flaw, dat ons gaan sit het met hierdie armsiening van eendag het ons die ewige lewe, wat ons absoluut verander het, ons teologie verander, ons lewe verander. So nou wil ek julle lees, want kyk, nadat hy die brief geskryf het, het die Christendom opgewel, hier sit ons vandag 3 biljoen mense in die kerk. So hulle het nie Afrikaans gehad, dankvra nie, hulle het God se taal gehad. En in God se taal lyk hierdie verse anderste. Baie anders. En dis die probleem, ons sien dit nie. Nou ek wil gou met julle oor tale praat. Tale laat 'n ou goed verstaan. Toe ek 'n jong student was, ek het op die myn gewerk. En daar was Zulus en Xhosas en Sothos en Twenis en almal. En toe het hulle 'n taal ontwikkel wat hulle noem Vanagalo. Wie van julle kan Vanagalo praat? Yes. So Vanagalo is 'n mengsel van die taal. Dit is maar baie eenvoudige taal en ek wil jy mee kan opdragte gee, soos Vulalogate. Dis 'n mengsel tussen Engels en Afrikaans. So dit beteken, ek dink Vula maak oop, nee. Daar's ook 'n ja, maak toe. Jy het nou so, maar 'n bietjie, maar jy gee soos hier praat hulle ook met mense, hey you, open gate. So mens nie daai goed tussenin nie. Dit is half so 'n taal. Maar ons kon kommunikeer en ek kon vir gesê wat moes gebeur want ek het onder in die myn gewerk, was 'n onsetter geweest. Toe ek in die skool was, het die koshuismeisies 'n aaklige ding gehad. Hulle het die P-taal gepraat. Ken julle die P-taal? En ek het altyd soos 'n skaapkop gevoel as hulle doen. Ek dink gedink partykeer as hulle ons ouens wat in die dorp is, miskien wat jaloesie het ons by ons ouers gebly het, dan sê hulle goed vir mekaar in P-taal en dan lag hulle vir ons. Nou P-taal, Ilse, jy ken P-taal, nee. Dis 'n funny taal. Dis 'n geheime taal. Dit staan net in Afrikaans en in Nederlands. So wat hulle doen, hulle vat 'n woord en na elke klinker of 'n vokaal sit jy P in en dan herhaal jy die klinker weer. Soos klinkers A, I, daai goedjies, nee. En hulle het die vermoë gehad om dan dit te kan praat. Kan jy dit vlot praat? Nee. So ek gaan vir julle nou sê, as jy in daai taal sê ek praat Afrikaans, dan klink dit so. Want hulle jy vat die klinke voor die tyd, jy vat 'n P en sit hom na die tyd, so dit lyk dan so. Epic, prapapat, appa fripi kapapans.
Nou as jy nou mooi weet wat jy sê, die al die klinkers uit, dan sê jy daar, ek praat Afrikaans. En hulle het vlot gepraat, so ek kon nie glo wat ek hoor nie. Ek wil, julle het die seuns vermaak daarmee, as jy nou hierdie taaltjie praat. So is 'n taal 'n magtige ding vir mense wat dit verstaan. Dis 'n baie onmagtige ding vir mense wat dit nie verstaan nie. Ek verstaan nou hoe dit gebeur het, maar ek kan nog steeds dink ek dit ontsyfer nie. Jesus se taal was Aramees. Hy het nie Hebreëus gepraat nie. Hy het ook nie Grieks gepraat. Hy het Aramees gepraat. Aramees was voor die tyd van die Persiese Ryk. Want die oorlog wat in die rand plaasvind, dis die ou Persiese Ryk, was Aramees die taal wat hulle gepraat het. Hebreëus was eintlik 'n taal wat net die Jode gepraat het wat in Israel gebly het. Dis 'n klein klompie mense wat dit gepraat het. En in die Bybel is daar twee woorde of twee keer Jesus het gebruik. Die een is Abba, wat in Aramees papa beteken, of pa, of vader. En dan het hy gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, Eli is God, my God, waarom het u my verlaat? So ons het van die woorde, en dan sê ons dit word daarmee vertaal, is nogal mooi in die Afrikaanse Bybel ook geskryf, soos dit in die Aramees staan. Maar dis nie God se taal gewees nie. Jesus was God, maar hy het nie God se taal gepraat nie. God se taal, waarin die meeste van die Nuwe Testament geskryf het, was Grieks gewees. En Paulus kon dit praat. Paulus was 'n professor, hy het Hebreëus gepraat, hy het Grieks gepraat, Aramees gepraat. En onthou toe, die wonderlinge ding van die taal, wil ek net sê, kyk, Alexander die Grote, 300 jaar voor Christus, het hy die hele Syriese ryk oorgeneem, wat gaan het van Istanbul tot daar by Indië. En die taal wat hulle op hulle afgedruk het, was die Grieks. So toe Jesus kom, en Paulus hulle van die evangelie uit, toe praat hulle Grieks, toe gaan die taal, toe sy sommer Engeland toe hoor. En dis hoekom hy gou Europa toe gaan. So taal is 'n belangrike ding. Maar Grieks is God se taal. En Grieks is 'n goddelike taal. Byvoorbeeld, daar is twee woorde byvoorbeeld vir klomp goed. Soos, die Engelse woord life en die Afrikaanse woord lewe het in Grieks twee woorde. Bios, dit is 'n biosfeer. As jy biologie doen, dis bios. Dis goed wat bestaan en doodgaan ensovoorts. En dan is daar die geestelike lewe wat Zoe is. Baie kinders naam is Zoe. Dit beteken lewe, maar geestelike lewe. En as hulle die woord, as hulle in Grieks lees, bios, dan weet hulle praat net van 'n gediertjie wat leef. Mense het ook 'n lewe, maar anders as diere het ons ook 'n Zoe lewe wat 'n Christelike of 'n geestelike lewe is. En as daai lewe ewig aanhou, dan is dit Zoe Aion. En Aion beteken ewig. En is net geestelike goed wat ewig aanhou. Niks anders hou ons nou ewig aan nie. So, en dis hierdie woord Zoe Aion wat eintlik ewig lewe beteken. So as hulle die taal gelees het en het gehoor het, dan hoor hulle nie life of lewe nie, hulle hoor Zoe Aion wat geestelike lewe beteken. Okay? En so, as jy nou kyk, dan lees ons nou daai vers, Johannes 17 vers 3, die ewige lewe, Zoe Aion, beteken dat hulle die Vader en die Seun ken. Nou. En dat hulle een sal wees met mekaar nou. Verstaan julle wat is eintlik nou nie Grieks as jy daarna kyk nie. Ek wil verder gaan. Hulle het twee woorde vir dood ook gehad. Fisies dood neerval, nekros. Jou nek is gebreek en jy is gedaan. Nekros. Soos jy die woorde leer. Geestelik is thanatos. Thanatos. Jy is geestelik dood. Hierdie is ongelooflik belangrik om te verstaan. Want nou verduidelik Johannes vir hierdie ewige lewe. Hy sê ons weet, in 1 Johannes 3 vers 14, ons weet, ons het klaar uit die dood na die lewe toe oorgegaan. Die teken hiervan is dat ons broers lief het. Okay, so as jy Afrikaans lees, maak dit nie sin nie, maar lees dit in Grieks. Ons weet dat ons klaar uit die thanatos, die geestelike dood, na die geestelike lewe, die Zoe toe oorgegaan. En die teken daarvan is dat ek nou, as 'n geestelike wese, die agape liefde van God vir my broers en susters leef. Dis die taal van God. So, ek dink nou wil ek dit nou hierso, wil ek dit later sê. Kom ek sê dit sommer hier. So, in beginsel,
is dit so, dat jy, terwyl jy bios lewe, het jy keuse, of jy is Zoe Aion, wat beteken jy het nou al die ewige lewe, of jy is, jy kan maar sê, Zoe Nekron, jy is geestelik dood. En dis hoe die Bybel lewe en dood sê. Nie bios nie. Dis wat hy sê. So jy kan, en die mense wat nie in Christus glo nie, is geestelik dood. Hulle is ewig geestelik dood. Hulle gaan, soos hulle nou leef, ook na die tyd leef. Ek en jy is nou geestelik lewe, ons het die ewige lewe, en na die dood gaan dit aan. Besef julle wat hulle hier sê. Kom ons kyk na die ander verse. Johannes 3 vers 16. So hier staan dan eintlik, want so lief het God die mense van die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Dis 'n thanatos verlore gaan nie. Hulle sal nie geestelik doodgaan nie. Maar wat sal hulle doen? Hulle gaan Zoe Aion, hulle gaan vir ewig leef. Jy sien, ons het daai goed bywire soos 'n hond van die sterkant afgevat. Dis wat dit beteken. So, wanneer ons hier op die aarde die bios lewe het ons 'n keuse of ons die Zoe Aion lewe doen en ons thanatos anders doen. Dat jy geestelik dood is of jy leef geestelik. Nou verstaan julle my definisie. Wat sê die ewige lewe is 'n kwaliteit lewe saam met God. Dit is die Zoe Aion. Wat ons nou beleef al, sy liefde, sy vrede, sy geregtigheid, en dit sal altyd aanhou. Die hemel gaan nie so baie anders as hier wees nie, dan gaan dit nie moeilikheid wees nie. En dit is 'n plek waar ons liefde ervaar, hemelse vrede ervaar, en God se regverdigheid nou al beleef. Op die aardse hemel, en waar het Jesus gesê, dis wat ons moet bid? En onse Vader, laat u naam geheilig word, laat die koninkryk kom, in Johannes terms is, laat die ewige lewe op ons wees, hier op die aarde net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daagse brood, wat ook geestelike brood is. Verstaan julle? So hy het 'n bios kant en dan het hy hierdie geestelike kant. En maak verlos ons van die bose. Waar gebeur dit? In die geestelike realm dat jy op die aarde die bose kan losmaak. En lei my op die regte paai. Wie doen dit? Die gees wat geestelik is. Ons moet verstaan. As jy 'n Christen word of 'n gelowige word, dan gaan jy oor dat jy nie meer net 'n fisiese bios mens is nie, maar jy is nou hierdie geestelike wese. Want die Heilige Gees wat God is, bly by jou. Hy kom bly saam met jou in jou tent. Okay, het julle dit? So, hoekom is die tentpen belangrik? Hoekom is hierdie tentpen oor die ewige lewe belangrik? En ek wil dit nie lank gemaak het nie, so ek wil twee goed sê. Daar is niks soos geleefde sekerheid nie. Daar's niks soos om te weet, jy weet, dit is wat jy nou het, sal vir altyd aangaan hê. Ek kom net op 'n baie basiese vlak. Ons wat moet terug aan Suid-Afrika toe, leef nie met geleefde sekerheid. Ek bedoel die Europeërs, of het 'n valse sekerheid weet ek is nie, maar hulle weet, gister was dieselfde, môre is dieselfde, die volgende dag is dieselfde, dit gaan nie verander tot die groot oorlog uitbreek nie. En dan kom dit maar weer reg. Nie as jy Afrika toe trek nie. En ons weet ook hier, leef jy ook nie in 'n groot sekerheid nie. Ek bedoel, die bomme bars het ons almal gedink, nou tuimel jy goed, en wonderlik dat ons hier is. So, dis 'n wonderlike ding om te weet, ek het die ewige lewe nou, en dit sal altyd daar wees. As ons 'n dominee wat gevat, wie wil hemel toe gaan, dan steek almal hulle hande op, en toe haal hy 'n geweer uit en sê, wie wil nou gaan? Dit sak al die hande, weet maar as jy in 'n situasie is wat geweer of 'n ou wil jou skiet, iets van julle wat dit beleef het, of kankers toe vir jou deur, dan is hierdie 'n geweldige ding om te sê, wat gaan in jou hart aan? En wat in jou hart aan gaan, is of hierdie pen vasgeslaan is in jou tent. Dis die verskil tussen vrees en liefde. Dis hoekom hy sê, die liefde dryf die vrees uit. En wat is die liefde? Dis hierdie geskenk van die ewige lewe wat ons gekry het. Ek bedoel, ons almal haal die versie aan van dat ons klein is, ons het net gesing, want so lief het God die wêreld gehad. Maar ons moet dit vaspen in jou hart, en dit kan net in jou brein kom boem, as hy weet wat die Godse taal is wat dit wil sê. En dit maak ons anders. Kyk, as 'n moslim vir my vra, wat beteken dit vir hom te glo? Dan sal ek net een ding sê, sekerheid. Hulle het nie 'n Jood nie,
Nie 'n moslim nie, nie 'n ongelowige, nie 'n hindoe nie, niemand nie. Niemand anders het die sekerheid wat ons het, wat die groot boek wat die Bybel is vir ons vertel, en ons beleef dat dit waar is nie. Dat die liefde wat God is my werklikheid nou. En dit gaan nooit ophou nie. En ek wil nou vir jou sê, die dag as jou uur kom om oor te stap, Christene gaan nie dood nie, liggaam gaan dood, bios, jou gees doof aan, want ons is nou nie nekros nie, ons is tanakos, ons stap net oor, ons geestelik lewe, dan sal hierdie vrede by jou bly, en dan sal nie vrees wees. Tweede rede, hoekom dit belangrik is, daar is niks, soos om op hemel op aarde, God se liefde, sy vrede en vreugde hier te beleef nie. Daar is niks anderste. Kyk, ek het ook kinders, hulle is adrenaline junkies, wil uit die hoogste vliegtuig spring en die vinnigste ry ensovoorts. En dit is okay. Maar dit kan nie die hoogste goed in jou lewe wees nie. Daar is net die syk van hierdie dorp, Hamdan, het vir 'n hele jaar elke dag uit 'n vliegtuig uit gaan spring. Ek bedoel, daar is net 365 dae in 'n jaar. En toe hy klaar is, dink ek was hy poegmoeg gewees. En hy doen dit nou nie meer nie, want daar's 'n einde aan al hierdie aardse goed, die bios goede. Jy kan net soveel sweets eet, en jy laat 'n bar sê, jy moet op die einde sê, die lekkerte wat ek kry, is om te verstaan, die kos wat ek byvoorbeeld eet, kom van God af. En jy kou dit 7 keer, en jy hoef nie 10 chops te eet om te weer, is lekker nie, verstaan jy? En dis dieselfde met alles, dat jy vir jouself sê, die geestelike goed in die lewe, die liefde van God wat altyd by my is, al gaan dit swaar vanaf, verloor ek my werk, al word ek in die land uitgeskop, al sit hulle my in die tronk, steeds by my, en niks kan wegvat dat ek hierdie ewige vrede het, dat ek eendag, as ek dood gaan hierdie ewige lewe net aangaan nie. En die vreugde wat ons vanoggend beleef het om te sing, en die woorde is deel van jou, ek bedoel, waar anders kry jy dit? Ek bedoel, wie van julle sing in elk geval nog? Jy sing as jy in die stoor staan, dan wil niemand jou hoor nie. Dis die enigste plek waar ons sing, en ons sing op dieselfde noot, en die woorde, dis daai vreugde eintlik wat 'n mens, as ons so sing, wil ek eintlik eers bid tussen, en voel vir my dis onheilig, jy weet, dit is net heilig. Dis die ding wat nie aangeraak is, die sonde nie, is musiek. Ek weet nou nie van underground nie, maar die wat bo die grond is, dink ek is so. En dit beleef jy net in die liefde binne in die tentjie wat jy in God het. As jy nou alleen is, sê vir hom dankie dat jy my lief het. Dankie dat jy my lewe gespaar het. Dankie dat jy vir my vrou bestem het en kinders en 'n werk en die land en die kerk en die mense, my familie en dankbaarheid bring dit vir jou. Ek skryf hierdie brief aan julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, die Zoe Aion. Julle wat in Jesus Christus glo, die seun van God. 1 Johannes 5, vers 13. Dis die eerste pen. Dankie vir die geskenk van die ewige lewe. Dankie vir die geskenk van geloof. En dankie vir die geskenk van die Heilige Gees. Vader. Mag die vuur die penne vaslaan in jou lewe en met liefde die vrees verdwyn. Amen.